Goeiedag. Wat 'n voorreg om so met u te kan gesels. Ek het vier goed wat ek graag wil onder u aandag bring. Dis Welwinkel. Die 1 Maart, die Saterdag, die oggend 10:00 begin die Welwinkel. Letitia Sibra gaan koördineer dit. Dit gaan goed en lekker wees. Dis baie goed georganiseer. Maak daarvan gebruik. Die tweede ding is die Wêreldmiddag vir vroue. Die 6de Maart, die aand 7:00. Almal is genooi, mans en vroue, om te kom saam bid, saam die Here te loof. Dis altyd 'n mooi geleentheid. Maak ook asseblief daarvan gebruik. Derdens praat ek met u oor die bazaar. Die bazaar, soos u weet, is die 15de Maart. Dit begin die oggend met 'n fun run wat 'n 5 km hardloop, fietsry, stap is, hoe jy dit ook al wil aanpak. Jy kan snaaks aantrek of vir daai kompetisie van die fun run kwalifiseer. Dit gaan groot pret wees. Dis 'n pretloop. Maar daar's ook 'n amazing reis, 7:30. Dit is vir gesinne en families om saam te stap, en daar's 'n roete wat jy stap met 'n vraelys wat jy invul by die routemerkers waar jy kom, en jy bring dit terug. Na die tyd, 8:00, is daar ontbyt. Almal kan kom, of jy nou deelgeneem het aan enige van die twee resies is nie belangrik. Almal kan kom. Van 8:00 tot 10:00 is daar ontbyt. Kom eet saam en kom kuier reeds saam. 10:00 begin die bazaar. En dan is daar alles wat ons altyd op ons bazaar het. Daar's roosterkoek en pannekoek en curry, rys en pudding en al die lekker goed op 'n bazaar. Kom kuier asseblief saam. 12:00 het ons boeresport. Ons het ook 'n groot koekkompetisie. As jy 'n bakster is, skryf asseblief 'n lekker koek in vir die kompetisie. Middagete is daar 'n potjie kos. Dit kan jy koop op die terrein. Daar is ook 'n spitbraai. Kaartjies kos R140. Dis by die kerkkantoor. Koop asseblief betyds 'n heerlike ete met slaai en brode en aardappeltjies en eie soos by 'n spitbraai. En dan is daar ook afval. Afvalkaartjies R80 ook by die kerkkantoor. Koop asseblief dat jy nie teleurgesteld is nie. Vriende, ons gaan na die tyd 'n tou trek hou. Daar's baie goed op hierdie dag beplan. En ons sien verskriklik daarna uit. Maak seker dat jy al jou vriende innooi na hierdie vriendskapsbazaar. En dan laastens is ons besig met die 40 dae. Dit het nou al besondere diepgang bereik. Verlede Sondag is 'n besinning oor die ruimtes in die klein groepe die week ook was besonder intens en goed geweest. Sondag praat ons oor lewegewende ervarings. Kom dink saam. Kom beleef saam, sodat ons nie die ervarings wat die Here vir ons gee om ons geloof te verryk, 'n misloop nie. Ek sien uit om jou Sondag te sien.